Ek glo die regering moet wegbly en uitbly uit landbouontwikkeling uit. Dit is nou die departement van landbou en landbou en dit moet oorgelaat word aan die privaat sektor. Die privaat sektor, agribesighede is so gewillig. Hulle wil so graag betrokke raak by die kommersiële boere, by die ontwikkeling van opkomende boere. En ons is besig om 'n platform te skep daarvoor op die oomblik. Want weet, al wat die regering moet doen, hy moet kyk dat die platteland werk, hy moet kyk dat dieregesondheid werk en kyk dat goed soos bek en klou beheer word. Die platform wat hulle skep, is dit 'n voortvloeisel uit die advieskomitee waar jy Ja, kyk, wat ons sê is dat hoe moet daar is 'n grondhervorming het in die verlede glad nie gewerk nie. Daar is, ek weet nie hoeveel, 8 miljoen hektaar oorgedra, 8 na 10 miljoen hektaar is al reeds oorgedra wat nie werk nie. Ons sê, wat moet ons doen? Hoe moet landbou in die toekoms lyk? Dan sê ons, kom ons bring hierdie vyf verskillende sektore. Dit is jou kommersiële boere, dis jou swart boere, dit is die regering en dis jou koöperatiewe sektor en dis die finansiële instellings. Kom ons bring hulle almal bymekaar. En ons skep 'n landbouontwikkelingsagentskap gedryf deur die private sektor. Waar die regering nie, hulle is betrokke, maar hulle het nie beheer daar nie. Dit word gedryf deur die land. En daardeur skep jy 'n totaal nuwe landbou waar almal gelukkig is. Jou finansiële sektor en die land en die finansiële sektor en die banke, hulle is so gretig om in te koop in die ding. En ek dink ons sal binne 6 maande gaan ons daai ding sien gebeur. En dit kan landbou totaal transformeer, absoluut transformeer. So wat ons sê is, jy weet, dis nie net die grondstories is nie noodwendig als negatief nie. Grond gaan onteien word sonder vergoeding. Ek glo absoluut dat produktiewe landbougrond gaan nie onteien word sonder vergoeding nie. Daar's genoeg grond beskikbaar, maar ons kan landbou totaal transformeer in Suid-Afrika en ons kan dit doen in 'n baie kort tyd. Want die privaat sektor is, jy weet ons wat die privaat sektor, hulle beweeg. So ons kan in 'n jaar se tyd ons 'n ander landbou sien in Suid-Afrika. Is dit die goeders waaraan boere moet vashou tydens hierdie onstuimige tye wat ons nou ingaan met die verkiesing? Ja, kyk, jy weet, die volgende 6 maande gaan hel wees. Tot die einde van die jaar gaan hel wees. Maar jy weet, Winston Churchill het gesê, as jy deur die hel gaan, hou net aan beweeg. So die ouens moet net aan beweeg. Boer, doen wat julle gaan goed doen. Klein boere kry swaar. Veral met al hierdie goedes, met hierdie bek en klou slag vir ons hart en droogtes en sisse, maar die boere moet net aanhou beweeg. En ek glo ons gaan 'n ander landbou omgewing sien binnekort.